Goeiedag hierso van HVH, lekker weer om saam met u te kan wees, ons podcast saam met Nadia, wag tyd om bietjie saam te praat. Long time. Skuil so 'n bietjie agter die rekenaar weg en dit word sy nou nader gesleep en sê kom, dit is speak. Baie interessante onderwerp wat ek bietjie wil deurgee, ons het so vanmôre sodat aan dit geraak en dit rondom geloof en en ek het afgekom op 'n skrif, baie interessante skrif en dit het my nogals nie op dink na mis ons dit nie altyd nie. Ons mis dit, weet jy hoekom mis ons nadat ons was lees die woord nie. Weet, hoe meer ons die woord lees, hoe meer word geloof geaktiveer. Yes. En hoe minder jy die woord lees, hoe minder geloof het jy. En gewonder die kerk lyk soos dit lyk in Hebreë, ek wil sê in die Hebreë, waar geloof eintlik iets nie te vind regtig is nie. Ons glo oor die algemene goeders, maar ons glo nie oor die dieper dinge dat God jou kan genees nie, yes, dat God nog 'n God van wonderwerke is nie, dat God siekte kan afskakel in jou liggaam nie. Wow. En hier is die skrif. Hier is die skrif dat God sê ek kan siekte afskakel in jou liggaam. En dit kom eintlik ook met 'n voorwaarde in dit en 'n rits van dinge wat gebeur in ons lewe wanneer ek en jy die woord van God net begin toepas. En dit is eenvoudig, maar tog is dit 'n oefening. En ek het na dit gesê dat hoe meer jy dit lees en hoe meer jy begin beweeg in geloof, begin geloof al hoe meer poste vat in jou lewe. En ek kan nie presies. Ja, ek dink dit kom alles neer op, nog met die woord baie, maar om eienaarskap te neem van jou verhouding met Christus. Ek dink in die lewe wat ons vandag lewe, wil ons alles gedoen hê vir ons, en soos weet ons praat oor 'n breë spektrum, maar min mense vat verantwoordelikheid van self. Die woord sê, if I am weak, I am strong. Bedoel, hoe meer ek my lewe neerlê by Christus, hoe sterker is ek eintlik. Hoe meer kan ek staan, en ek dink pastoor André Arnold het dit Sondag aand ook so gesê, dat jy moet weet wat jy weet, sodat wanneer tye kom, maar hoe doen ons dit? Deur om woord in ons te kry, deur om die waarheid in ons in te kry, want die waarheid maak jou vry, die waarheid bring lewe, dit maak revelation, en dan het jy iets om op te staan, en oor jou te kan spreek, en in jou in te kan spreek. Dan alleen kan jy dit doen, alleen kan geloof dan 'n realiteit raak. Ja, as ek kyk na die skrif, en ek weet nie hoeveel van julle al die skrif raak gelees nie. Eksodus 23 vers 25. Hy sê, en nou, dis 'n belofte, dit is nie iets van die Ou Testament net gebeur nie, dit is vir ons as die kerk van hierdie oomblik ook. Hy sê, julle moet die Here julle God dien. En dan sal hy jou brood en jou water seën, en ek sal siekte uit jou midde verwyder. Nou daai woordjie uit jou midde, uit jou beteken eintlik afskakel in die oorspronklike taal van die Hebreërs, om siekte af te skakel. Hy sê, maar wanneer jy God dien, ek bedoel God dien, nie dit dien vir 'n Sondag nie, maar om dien, hy sê, hy is jou brood en jou water sal geseën wees. Ander woorde, die vrug van jou handewerk wat brood op die tafel bring, sal geseën wees. Dit gaan oor jou voedsel, dit gaan oor jou daaglikse onderhoud, jou lewensonderhoud, wat God gaan seën. En hy sê dat ek sal siekte in jou afskakel. En in die volgende vers, dis vers 26, daar sal geen misdadiger of onvrugbare in jou land wees nie, ek sal die getal van jou dae volmaak. Maar in ander woorde, jy sal nie 'n premature death ondergaan nie, deur 'n motorongeluk, of deur iemand wat in jou huis ingaan en jou leed aan doen, skade doen en doodmaak, nie, jy sal nie, want jy moet besef, want as ek nie God dien nie, wat 'n sekuriteit het ek? Ons het vandag baie sekuriteit in ons huise. Dit is die tyd ons in lewe, en ons sit versekeringe, electric fencing om ons huise en kameras, you name it. Ek sien niks verkeerd nie, ons doen hierdie dinge, maar
net soos wat jy kyk na jou lewensonderhoud van jou beskerming en alles, moet jy ook besef, maar hier's 'n belofte van God se woord dat hy vir my sal sorg, dat hy vir my sal beskerm en dat hy self ook die siekte in my liggaam sal afskakel. Ja. En die gesels vandag is dat basies, ek het nou Sondag gesê, ek is so fed up vir siekte. Ek is so fed up vir nederlaag. Yes. En ondergang en al hoe meer hoor ek dit onder die kinders van die Here. En dit is vir my onaanvaarbaar. Dit is absoluut vir my onaanvaarbaar, Nadia, dat ons net ons aanvaar dit maar net en dit is nou maar die tyd in ons lewe, dit is nou maar so en nee, dit is nie so nie, dit is nie aanvaarbaar nie dat ek en jy net toe kyk dat ons net links en reg geslaan word deur omstandighede, deur tekort of deur siekte of deur die ekonomie of wat ook al die mense daar buitekant ons wil toegooi. Ek en jy is om te triomfeer. Ja, en ek dink ook met dit gepaard die moegheid wat saam met dit kom. Want as mense dink as jy moeg is, jy voel nie goed nie, jy omstandighede draai nie, hoe kry jy ywer dan om jou tyd in die woord te spandeer en daai ywer om by Christus te wees? Jy weet, want die moegheid tree so in dat jy eintlik nie voel om enigiets van daai te doen en tog dis waar ons krag vanaand intap. Dit is waar ons gemoedstoestand oplig wanneer ons in die woord ingaan of wanneer ons by Christus inkom. So ons kan nie toelaat dat die vyand ons moeg maak nie. Al fight jy met alles in jou om op te staan en jou woord te vat of net om tyd te spandeer met Christus, doen dit. Want dis hoe ons krag weer kry. Want die Here sê hy gee vir ons krag om hierdie dinge te kan weerstaan. Maar daar is ook, maak seker jou wapenrusting is aan, maak seker jy spandeer tyd in die woord, sodat jy die krag kan ontvang. Die Here, die woord sê, hy het ons die gees van vrees gegee nie, maar van 'n sound mind, selfbeheersing, liefde en krag. Daai goed is so belangrik om ons deur te sien in hierdie tye. Wanneer ons moeg is of wanneer ons verslaaf voel in ons omstandighede, tap ons krag weer by God en in sy woord en in wie hy is. Dis hoekom dit belangrik is, ons moet weet wat ons weet. En by Christus kom. Ja, ek dink vir myself, weet van dis gesê van krag, van waaraf tap ek krag? Deur verhouding, deur gebed, deur die woord, deur worship. Dit is wat my bron is van waar ek dit kry. En minder van dit, minder van krag. En ek dink vir myself dat baie van ons is almal skuldig hieraan. If ek sê net seker is almal skuldig hieraan. Ons gee meer toe aan die sielsdimensie, die gevoel, die emosie, die hoor, die sien en alles en wat sê Spreuke 18 vir ons, hy sê lewe en dood is op die maf van jou tong. En wat is jy besig om te spreek in daai oomblik wanneer jy afvoel, wanneer jy negatief voel of wanneer jy moedeloos voel, dan spreek ons dood of ons spreek van die omstandighede en negatief oor jouself, negatief oor jou huishouding, negatief oor jou liggaam en met terwyl God vir my en jou gesê dat ek en jy kan dit aktiveer deur God se krag in jou van genesing, van deurbraak, van wonderwerke, deur in geloof. Geloof. Onthou, geloof is nie iets wat ek na soek nie. Ek soek na Christus. My behoud is in Christus. My geloof word geaktiveer deur my verhouding, deur die woord wat ek lees en ek tel moed op en ek begin lewe te spreek in my liggaam. Ek spreek lewe in my finansies. Het jy geweet dat jou liggaam kan teen jou praat oor jou siekte? En dan praat jy van jou siekte en jy praat van asof jy nooit weer hier gaan uitkom nie. Jy geweet dat jou beursie praat teen jou wanneer jou beursie leeg is of jou bankrekening praat teen jou. Weet, dit is dinge wat teen jou praat en dit raak jou emosioneel. Dit raak jou en omdat ons nie altyd woord georiënteerd is nie en optree uit woord uit nie, tree ons baie makliker uit die emosie uit. Omdat God praat nie deur jou emosie nie, God praat deur jou gees. As jy wedergeboorte ervaar en jy's 'n kind van die Here Jesus Christus, het jou gees is lewend gemaak. Hy is gewederbaar. En vanuit jou gees
bedien jy, vanuit jou gees bedien die gees van God, en dit aktiveer die woord van God. Maar wanneer jy in sielsdimensie beweeg, Maria, dan aktiveer ons die kanal. Hy sê dit is vleeslik. Dit is vleeslik. En ons praat vleeslik. En ons optrede is vleeslik. Yes. En God word nie daardeur verheerlik nie. Geensins nie. En wie is ons besig? Onthou lewe en dood is op die mag van die tong. En hy sê, hy wat die vrug daarvan eet, hy sê, hy wil spreek, sal die vrug daarvan eet, of het nou lewe of dood is. Jy gaan eet van wat jy spreek. Spreek jy uit jou sielsdimensie, dan gaan jy die woorde van dit wat jy spreek, jou vrese, jou angse, jou bekommernisse. Yes. Ons almal is mens, ja, maar luister, dit regverdig my ook nie. As ek God dien soos die skrif sê, nee, sal my brood en my water geseënd wees, en die siekte sal afgeskakel word. Yes. Yes. En selfs jou vyand wat op teen jou opstaan, en selfs dit sal God mee reken, want jy is die eiendom van God. In ander woorde, nadat jy het nog 2 kindertjies, sal jy dat iemand in jou kinders kom, geruk en pluk, of siekte op hulle gooi. Nee. Verstaan jy? Ja. En dit is wat God se hart is. As jy as ouer so is oor jou kinders, hoeveel te meer is God nie oor ons nie. Yes. Maar ek moet vanuit my gees intap. En ek het dit net al gesê, ek het nou sit al Sondag gesê, dat die woord van God sê, groter is hy wat in jou is, as wat hy wat in die wêreld is, wat op jou neersit. Laste, siekte, bekommernis. God sê vanuit jou gees, nie vanuit jou emosie nie. Vanuit jou gees is ek groter as hy wat my hinder aan my emosionele menslikheid, dat ek is maar net toegegooi, maar net mens. Nee, jy is 'n gesant van God. Yes. Ek dink nou sommer aan 'n skrif wat ek vroeër die week gekry het, Psalm 40 vers 3, waar die Dawid skryf die Psalm, maar dan kom hier en hy sê, ek sal 'n nuwe lied in jou mond sit en hulle sal vrees. En dit is vir my powerful, want as ons mond die regte ding spreek, sal die vyand vrees. En dis 'n belofte wat God aan hom gemaak het, en dit tel vir my en jou ook. Maar ons moet die regte nuwe lied, iets vars, die waarheid, die skrif in ons mond hê, en die vyand sal vrees. En as ons dit kan begin besef, want die vrees oor die vyand met wat ons spreek, moet ons besef dat daar soveel krag in ons mond is. En as ons nie dit kan besef, hoe die res. So begin om te besef wat ek praat, het lewe en dood. Ja, ek dink vir my is, hoe sal daar's 'n ding wat tel jou seëning het 1 vir 1, en amper sê tel jou woorde 1 vir 1. Jy weet dat jy tel jou woorde, dink voor jy praat. Hy sê, wees hastig om te hoor, maar stadig om te praat. Maar ons praat so hastig vanuit ons siel, hoekom? Want ons gees is nie gebonde aan God nie, maar ons siel is meer wêreldsgebonde, omstandighede, dit wat jy sien, dit wat jy voel, dit wat jy hoor, skep 'n emosie, skep 'n gevoel, en jy doen jou besluite, jou bewegings, jou beraam, in daai raamswerk doen jy dit. Maar wanneer ek vanuit my gees dit doen, dan aktiveer dit geloof. Het jy geweet, nee? Nadat ek ons het Sondag al oor gepraat, dat genesing is nie iets wat jy nog moet kry wanneer jy gebid het daaroor nie. Genesing het jy al reeds gekry. 1 Petrus sê dit vir ons. Nadat Jesus vir ons die sonde afgelê het, en ons glo dit so maklik dat deur Jesus, ek my bely het van my sonde, dat die Here my vergewe het, en dan sê daarna, dat deur sy wonde is daar genesing. In ander woorde, dit is teenswoordigheid. Dit is nie iets wat nou gebeur nie, dit is iets wat al gebeur het. Nou, in ander woorde, met die gehoor hoor ek, en met die mond bely ek, en met my hart glo ek. Ek hoor
en ek bely en ek glo. En ons glo ons redding. Ons twyfel, ons kan duidelik voel, maar hier is 'n verandering. Yes. Ek is nie meer die mens wat ek was nie. Daar het 'n duidelike verandering gekom. En so ook genesing is wat ek bely en glo en spreek. En wat ek gespreek het en wat ek bely gehoor het, en ek glo dat die Here Jesus my klaar genees het. Yes. Klaar, ek het klaar genees, maar die simptome bly oor. Ja. Die simptome. En dit is wat dit baie ouens kan halter. Ek, almal van ons. Niemand is, man. Ja, jy moet so geoefen wees. Ja, ek dink vals soos ons in die begin gepraat oor moegheid en goed. Ek wil om in daai postuur nog te moet wil glo. Jy kan dit amper ek wil sê jy kan nie. Partykeer voel dit jy kan nie. Maar weer eens, ons red nie onsself nie. Ons gee ons nie self krag nie. Christus gee ons krag. Hy red ons. Hy het ons genees. Hy het alles nuut gemaak. So as ons in hom intap, in sy rus ingaan, ek dink dit was 'n ander ding wat ons oor gepraat het om in God se rus te wees in die omstandighede. En ons moet ook weet, God, hy weet hoe dit voel. Ek sê altyd, hy huil saam met jou om deur dit te werk, maar ons moet in sy rus ingaan, dat ons in sy vrede kan wees en ons genesing aanvaar, om dit te accept en te verstaan dat dit is al reeds gedoen vir my en vir jou. Ja, en ek weet wat, ek al so baie dinge wat in my gedagtes nou gaan, jy weet, jy noem sekere goeders aan, trigger dit sekere dinge in my, maar vir my is dit net, geloof kom, bring verandering in my lewe, en wat jy ook sê is dat, om in sy rus in te beweeg, en ons het so gepraat daaroor, wat beteken dit om in sy rus in te beweeg, as jy swem, dan swem jy en jy kan dalk in die moeilikheid kom, as jy teen die stroom swem. Ja. Maar as jy float, en jy's in die rus, gaan daai stroom jou uitvat, weer na kalm waters toe. En die geheim is om in sy rus, om te float op die water, totaal en al. Wanneer ek, kom ons sê, float, in die rus is, dis wanneer God genesing voorbring. Ja, en ek dink soos ons vroeër gesê het, ek het dink 'n pastoor genoem, ek het in die week self, want my seentjie het siek geraak. En ek is by die gym en ek dink vir myself, dit voel amper soos 'n paniek wat in jou opkom, en ek dink vir myself, sentreer jouself. Kry jouself gefokus. Kom jy besef wie jy is en wie het jou. Want ek bedink wanneer 'n ongeluk tref of iets word op jou gegooi, jy gaan in paniek in en partykeer verloor jy jouself, jy verloor jou gesenterdheid. En ons as Christus moet partykeer asemhaal, in Christus moet asemhaal en ons weer in ons rus vorm vat. Soos pastoor sê, ons moet in daai float posisie ingaan. Maar hoe doen ons dit? Ons sentreer onsself, ons kom gefokus. Want wanneer ons paniekerig voel of emosioneel voel, kan ons nie fokus nie. Ons kan nie ons fokus op wat die werk wat die Here gedoen het, ons kan nie aan dink nie, want ons dink aan alle ander goeters. So vat 'n diep asem, kom gesenterd, besef net weer eens in wie se hand is jy regtig. En dat, soos ek nou nog gesê het, jy is nie die redder nie, jy is nie die geneeser nie. Christus het dit gedoen, hy het dit gedoen, hy is in beheer. En ons moet op baie punt kom, Ja, sodra daai gevoel kom, ek sê weer, is almal skuldig aan, jy weet, maar wanneer dan daai posisie kom, dan moet jy jou vinnig herinner is om, kom in float position. Deur worship, daar kan jy jouself dit doen nie. Deur dit te worship, deur die woord, of deur positief te praat, met jou oë sal dit aanskou, maar na jou toe sal dit nie kom nie. Besluit jy iets, want ek wil vir jou net lees die volgende skrif, vers 27, en ek wil dit sê, is om in daai posisie van rus in te gaan. Wat het die Here Jesus gedoen toe by die vyeboom kom? En daar's geen vrug nie. Ons ken die hele storie, maar Jesus het die boom aangespreek, en hy het hom vervloek. Nou, ander woorde, wanneer jou omstandighede met jou praat, moet jy dit teen dit praat. Yes. En jy
man, jy maak dit kragteloos, jy vervloek dit tot in die wortel. Dat dit nooit weer sal terugkeer en nooit weer sal dit 'n krag kry om op te staan, dat jy staan in oorwinning. Jy staan met die wete dat God vir jou is en nie teen jou is nie, maar hy gee jou autoriteit om te spreek en spreek teen jou beursie wat leeg is, spreek teen die ekonomie dat jy nie onder sal, besluit jy iets dan kom dit tot stand. Lewe en dood is by die mag van die tong. Die Bybel sê as jy die vyand weerstaan, sal hy van jou wegvlug. Amen. Hoe weerstaan ons die vyand? Deur die woord van ons getuienis, deur die wat sê God se woord. Ek sal nie ondergang beleef nie. Ek sal nie tekort hê nie. Mense sal nie oor my lag nie. In vers 27, hy sê ek sal onvrugbare in jou land wees. Hy sê en ek sal onvrugbare in jou land wees nie. Ek sal die getal van jou dae volmaak. Okay, wag. Ek sal my skrik voor jou uitstuur en elke volk waarby jy kom in verwarring bring. En ek my skrik oor jou uitstuur en elke volk waarby jy kom in verwarring bring en ek, hierdie woorde speel hier voor my oë, dat ek gou net hierso spasie maak hierso. Hy sê en ek sal jou vyande voor jou laat vlug. Ek gaan gou weer lees vir jou, vers 27. Ek sal my skrik voor jou uitstuur en elke volk waarby jy kom in verwarring bring en ek sal al jou vyande voor jou laat vlug. God bring die skrik oor hulle. Daar's 'n pas op, moenie daai aan raak nie. Hierdie ou loop saam die Here. Wat maak dat die demone jou nie wil aanraak nie, want die hand van God is oor jou lewe. Yes. Sy woord is oor jou lewe, sy naam is oor jou lewe. Jy loop met die identiteit van Christus Jesus. En wanneer ek met daardie identiteit loop, sal die vyande voor jou uitvlug. Yes. Weer staan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Is dit nie wat die woord van God sê, Nuwe Testament, Ou Testament? Ja. Hy sê ook sal ek 'n perdebye voor jou uitstuur. Die sal die Hewitiete, die Kanaaniete, die Hittiete voor jou uitdrywe. God sal dat perdebye. en ek wil amper wil sê dat ek kan nou uit konteks praat, maar as ek dit so moet vereenvoudig, God sal sy engele voor jou uitstuur om die Hewitiete en al hierdie tiete uit jou lewe uit verwyder, man. Ons moet staan op die woord van God. Staan op die woord van God en bemagtig jou met die woord van die Here. Ja. Moenie toegee aan die leuns van die vyand nie. Die Here het geen behaag in ons krankheid nie, in ons siekte nie. Hy het behaag in ons gesondheid. Hy vind 'n welbehaag dat dit met jou goed gaan. Dit het 'n refleksie op hom wie hy is. Nadia, sluit my af. Met hierdie mic sak nou al. Sal identiteit. Sê dit ons tyd is om. Ja, ek dink kom ons bid net saam. Ons spreek vandag lewe oor elkeen en as jy in twyfel is daar waar jy is vandag. Jy weet oor jou posisie en dat baie keer voel jy kan nie eers jouself gesenterd kry nie. Wil ek weer aanmoedig om te sê laat God 'n nuwe lied in jou mond blaas sodat die vyand kan vrees. En ek dink dit bevat net alles. Laat toe dat God daai nuwe lied in jou mond was. So Here, ek bid vandag my koning vir elke kyker wat na ons luister vandag. Here, wat moedeloos voel, wat swak voel, Here. Here, u beloftes is van krag, Here. Here, dit hou nooit op nie, Here Jesus Christus. Here, en soos hierdie woorde gespreek word, Here, van goedheid en guns wat ons sal volg alle dae van ons lewens, Here Jesus Christus. Ons is die kop en nie die stert nie, Here. Here, ons kan so baie dinge noem, Here, maar u beloftes wat vir ons geskryf is, Here. Here, sal aanhou tot in ewigheid oor elke persoon wat vandag na hierdie podcast luister, Here. Here, ek spreek dit oor onsself, Here, dat ons sal nooit moeg word, Here, maar dat ons op aardende se vlerke sal sit, Here, en weet dat u is die bestuurder, Here. U is die een wat ons vat waar ons moet wees, my Vader. Here, ek wil dankie sê, Koning Jesus, dat u by ons is en dat u op die troon is, Here, en dat u is in beheer. Here, ons kom teen elke kranke gees, Here, elke gees van vrees, Here. Here, elke
gees van verwerping, Here, ons kom teen dit in die naam van Jesus Christus, Here, en ek spreek nou lewe in oorvloed, Here. Die kruis het vir ons die prys betaal. Here, dit wat in my is, dit gee ek vanoggend. Dis genesing, Here, oorvloed, Here Jesus Christus. Here, dat elke vrees sal gaan in die naam van Jesus Christus. En dat ons sal besef, Here, dat ons is kinders van die allerhoogste God, seuns en dogters van U, Here. En ek sê dankie daarvoor, my Vader, vir elke persoon wat vandag kyk, dat ons nuwe hoop in U sal hê, Here. Hoop, liefde, maar bo alles liefde, Here, vir mekaar, Here. Kompassie vir mekaar, Here. Ek spreek dit in Jesus naam, amen en amen. Mag jy 'n awesome week hê en weet dit vandag dat die Here het klaar die werk gedoen. Amen. Jy sal reeds genees, jy is gesond gemaak alreeds by die kruisiging, alles is op hom geneem. Staan in oorwinning, staan in genesing. Be blessed, wees geseënd.